'n baie bekende Suid-Afrikaanse teoloog het op 'n keer gesê, die kerk is die enigste organisasie in die wêreld wat primêr bestaan ter wille van sy nie-lede. Of anders gesê, die kerk bestaan ter wille van die wêreld. Of nog anders gesê, die kerk se hoofdoel en die kerk se belangrikste taak is om die liefde van die Here te deel met die wêreld waarin ons elke dag leef en werk. Die kerk het die wêreld lief, omdat God die wêreld lief het. Omdat God die wêreld so lief het, dat hy daarvoor gesterf het. Die heel eerste gemeente het goed verstaan, dat die kerk die wêreld moet lief hê. En hulle het dit so toegewyd gedoen, dat die Here elke dag mense wat gered word, by die gemeente gevoeg het. Jy gaan hierdie week daarvan lees, in Handelinge se 2de hoofstuk, waar Lukas vir ons vertel, van die manier waarop die eerste gemeente geleef en gefunksioneer het. Behalwe dat hulle die wêreld lief gehad het, het hulle ook mekaar lief gehad. In dieselfde gedeelte gaan jy lees, hoe dat hulle alles met mekaar gedeel het, en gereeld saamgekom het, om hulle kos met blydskap en in alle eenvoud te eet. Die heel belangrikste was natuurlik, dat hulle die Here lief gehad het. Hiervan vertel Lukas ons uitvoerig, hoe hulle toegelê het op die leer van die apostels en die gebede, hoe hulle gereeld en getrou by die tempel by mekaar gekom het en God geprys het. Ja, as ons sê dat die kerk 'n liefdesgemeenskap is, dan verwys dit na al 3 hierdie eienskappe van die kerk. Naamlik dat die kerk die wêreld liefhet, dat gelowiges mekaar liefhet en dat ons bo alles die Here liefhet. Om geloofwaardig kerk te wees, kan en mag ons nie een van hierdie eienskappe prysgee nie. Ons is onlosmaaklik aan God, aan mekaar en aan die wêreld verbind. Tot volgende keer.